Niemand van ons kan dit ontken nie. Voorstedelike lewe in Suid-Afrika is duur. Jy kan nie wegry van Checkers af sonder om 'n paar duisend rand te spandeer sodat die magies vol kan bly nie. Daarom besef ons die nood aan die Wesrand is groot. Die behoeftes van mense wat kom en sê, "Kan julle ons help?" raak al hoe meer. En ons het besef, as gemeente kan ons nie die Wesrand se nood aanspreek nie. Maar wat ons wel kan doen, ons kan strategiese vennootskappe aangaan met ander rolspelers in ons area wat alreeds betrokke is om mense in nood te help. So ons as gemeente is op verskeie plekke reeds maand vir maand betrokke. Byvoorbeeld Grace House in Krugersdorp. Dit is 'n toevlugsoord. Mense kom soontoe uit nood uit, dikwels enkel ma's, dikwels mense wat in krisis moet vlug vir hulle lewens. En ons het byvoorbeeld in die afgelope jaar vir Grace House al hulle beddens en matrasse vervang, sodat mense kan kom en ten minste 'n goeie plek het om op te slaap. Hier is hulle woord van dank. Haai, goeiedag Constantia Kruin gemeente. Is Hendrik hier van Grace House Upliftment Center hier in Krugersdorp in Kobie Kriegerstraat. Maar ek wil net vir julle baie baie dankie sê vir wat julle vir Grace House doen. Mag die Here julle seën vir julle wat julle doen. Ons waardeer dit regtig opreg uit ons harte uit. En dan is daar Fred en Martie se sopkombuis. Hulle is ou bekendes hier aan die Wesrand. Vir 43 jaar is dit 'n sopkombuis wat die gemeenskap van Claremont bedien. Hulle doen meer as net sopkombuis. Daar is arts and crafts opleiding sodat mense hulle vaardigheid kan ontwikkel om vir hulle self ietsie in te bring. Daar's 'n leerskool vir kinders waar die kinders in die middag kan kom en toegerus word met hulle skoolwerk. So op soveel maniere help hulle die gemeenskap om op hulle been te kom. Elke bord kos wat ons bedien, vertel 'n storie van hoop, liefde en geloof. Julle ondersteuning raak die lewens van meer as 500 minderbevoorregte kinders, bejaardes en volwassenes. Julle bydrae hou ons potte vol. Dan is daar Rode Park Skool. Ons besef daar's heelwat kinders wat uit huise kom wat subekonomies is. Hulle kan nie hulle mense se magies volhou nie. En ons gee ook vir hulle kos sodat hulle hulle kinders kan voed. Geagte Constantia Kruin gemeente, ons wil graag ons opregte dank en waardering uitspreek vir u getroue maandelikse bydrae aan Rode Park se voedingsskema. U ondersteuning maak 'n werklike verskil in die lewens van ons leerders. Jy het dit al soveel keer gesien, maar in ons geloofsreis het ons die gemeenskapspolslag. Dis 'n boontjie met mooi wortels wat vrugte dra. Hier het die Here ons geseën om goeie wortels te skiet en die opdrag is: sprei julle takke wyd. Dra vrugte sodat 'n gemeenskap kan proe God is goed. So ons wil jou nooi in hierdie wintertyd om betrokke te raak. Hoe doen jy dit? Met jou hulp en hoop koevertjie. Neem gerus ene, gaan bid daaroor en vra vir die Here, wat kan jy toevoeg om hierdie groot ontzagwekkende werk te laat gebeur? R1.50 kan nie regtig 'n verskil maak nie. Maar as ons almal ons R50 bymekaar sit, dan kan ons 'n stelsel in stand hou waar ons reg deur die jaar 'n verskil kan maak in baie mense se lewens. Kom raak betrokke.